is nou hier is ek nou op 'n plek wat enige vrou ken en waar enige vrou graag wil wees. So haarkappers en mooimakers, ons is mos nooit mooi genoeg nie. En ek het die voorreg om by Leandri te kuier vandag. Leandri Darlington, en dis haar haarsalon waar ons nou is en sy maak mense mooi. So ek gaan nou nie al die praatwerk doen nie, Leandri. Sê vir my, ek wil graag by jou weet, waar het jy besef dat dit is wat jy wil doen? Jy wil graag 'n haarkapster wees. Hoekom? So Riet, toe ek in hoërskool was, toe het my ma baie grys begin raak en toe het ons haar hare begin kleur en al haar vriendinne het altyd op die stoep gesit en ek het met hulle hare gespeel en hulle hare gekleur en gedit. En toe ek nou in graad 11 kom en ons moet keuses begin maak van wat ek gaan doen en gedit, toe werk met my hele hart 'n ligwaardin word, want ek het net die travel kant van dit alles gesien. En my ma sê toe nou vir my, jy het dit niks daarvan gehou om 'n kelnerin te wees nie. So hoekom wil jy nou een in die lug gaan wees? En toe is ek net soos van, ja, dis seker waar. En toe sê sy soos, hoekom gaan swat jy nie kosmetologie nie? As jy nie daarvan hou nie, dan gaan doen jy iets anders. En toe het die gogga net gebyt en dis nou 18 jaar later en ek love it. Dit is vir my so lekker. Ja, want dit kan nooit sleg wees om jy maak altyd iets beter. Jy maak niks lelik nie. Nee, jy maak alles mooi. Ja, en mense stap altyd hier uit en hulle is gelukkiger en het altyd 'n smile op hulle gesig. Ja, ek het al gesien by haarsalonne dat jy kan sien, die vrou gaan sit en haar gesig is kyk af na onder toe en as sy so opkyk in die hare en so dan Ja, dan tel alles net so op, nee. So, maar jy moet ook 'n sielkundige, jy moet belangstel in sielkunde ook, nee, as jy 'n haarkapster is. Seker, baie mense sê so, maar ek dink dit is meer soos 'n net 'n support, soos 'n ondersteuningssisteem half vir 'n persoon, net 'n luister, nog 'n oor vir iemand om te praat waar ook al hulle wil. So jy kry baie keer kliënte wat net wil kom sit en niks sê nie, of dan kry jy kliënte wat soos net wil chat oor enige iets en dit is my lekker. Ek is hier vir enigiets. Ek het kliënte wat al twee wil doen. So dit is, ek luister graag en ek moet sê soos al my kliënte, al die kliënte wat ek het is regtig soos vir my, of ek het al kliënte wat soos familie is. Ek het kliënte wat vriendinne is. Ek het soos dis vir my, dis almal lekker kliënte. Ek kan nie sê ek het kliënte wat vir my moeilik is of wat ek nie soos van hou nie of iets. Almal is vir my lekker kliënte. So is sielkundige, ek weet nie of ek 'n sielkundige kan wees nie, maar ondersteuning, soos definitief ondersteuning en net daai nog 'n oor om te luister of En hoe bly 'n mens nou altyd in die mode? So jy, want ek meen haarstyle en haarklere goed verander voortdurend. Ongelukkig. Ja. So, ek sal sê sosiale media het 'n groot invloed op styling gedek. En dit is maar waar jy meeste van die nuwe style of die nuwe, ja. Ja, en die produkte wat jy gebruik, hulle het mos ook opnames. Kursusse, daai tipe So die produkte wat ons gebruik, Wella en goeders, het kursusse en goeders waarop jy kan gaan en goed soos ja, nuwe snykursusse en kleurkursusse en goeders kan gaan. So ja, sosiale media dink ek het die grootste invloed op nuwe style en goeders. En dan kom mense maar in en wys vir jou voetjie Pinterest. Pinterest dink ek is een van die grootste sosiale media platforms wat mense gebruik vir om te sien wat vir hulle nou met prentjies hulle en hare goeders wat hulle met hulle hare doen. Maar is jy in staat daartoe om vir 'n vrou te kan sê, jy soek nou hierdie styl, maar ek wil nou vir jou eerlik sê, hierdie gaan jou glad nie pas nie, of hoe maak jy dan? Meeste van die tyd ja, kan ek vir iemand sê nee, dit gaan nie werk nie, maar daar's altyd 'n, ek kan altyd vir hulle ook sê, maar ons kan liewers dit probeer. En dan soos daar kan altyd 'n plan wees na die prentjie toe wat sy wil doen of iets. Ek gaan nooit sê nee, dit is onmoontlik nie, maar daar's altyd 'n manier om daar te kom. So ek probeer altyd kliënte net gemoedsrus gee om by 'n prentjie te kom wat hulle baie graag wil hê. So ja. Want ek staan nou en kyk na die krulle, hoe jy nou besig is om dit te doen. Ag, en dit is net lekker, dink ek, om te sien jou hande werk. Ek meen, jy is die hele tyd met jou hande besig. En jy kan die resultaat sien. Ja, dit is my regtig 'n voorreg om vandag hier saam met jou te kuier en te sien wat jy doen en hoe jy dit doen. En kykers, julle kan nou gaan soek vir Leandri Darlington se salon. Dit is in haar naam. Haar salon se naam is Leandri Darlington The Hairstylist. The Hairstylist. So, julle kan gerus hier kom kuier. Dis heerlik as jy so uitkyk, dan sien jy so in die bome in en dis heerlik om hier te kuier. Hier kan jy regtig kom sit en ontspan. Dankie dat julle saam met ons hier by Leandri gekuier het. Bye.